waardes in jou program gebruik. Konstante waardes is goeders wat nie kan verander nie. Dit is waardes wat vas is en wat altyd dieselfde bly. Goed, so as jy na video 8 toe gaan en jy kan die video 8 koppelvlak oopmaak, dan sal jy sien ek het hom klaar vir jou voorberei. Dit gaan oor Norie se snoepie. Ek het sommer klaar kode in die program gaan sit vir die form activate. Net om bietjie tyd te spaar, waarin ek weer vir hom tabel stoppunte gemaak het. Hierdie keer het ek vir hom 2 tabel stoppunte gegee. Enetjie op 100 en enetjie op 180. Ek het vir my 'n reach edit 'n opskrif gegee, Norie Snoepie. Dit sal dalk 'n goeie idee wees om nie ook die aankoop leer, so dat jy data daar kan invoeg as jy weer 'n nuwe verkoop maak. En dan het ek opskrif gemaak verkope en ek het sommer die datum van die dag ook langs die verkope ingesit, so dat die verkope op die dag wat dit geverkoop is aangedui kan word. En dan het ek net om die afvoer mooi te maak vir my 'n lyn geteken. Ek het sub opskrifte gegee vir my kolomme, vir my tabel en dan weer 'n lyntjie getrek. So sodra ek nou die programme run, sal julle sien in die onactivate van die vorm het ek dan die opskrif met die datum en die lyntjies en dan my subopskrifte gemaak. Goed. Die plan van aksie is nou om op die koeldrank prentjie te klik en dan soort van vir die ou te vra hoeveel van die koeldranke wil hy hê en dan om die item koeldrank daar neer te sit, die aantal wat hy wil hê en dan die prys wat hy daarvoor betaal het. En so ook dan nou met die skyfies. Julle sal sien sodra ek dan op koeldrank klik, dan word hierdie groot totaal knoppietjie wakker en dan later as ek nou klaar al my aankope gedoen het, wil ek dan nou hier kan klik en dan moet hy vir my die totale bedrag wat ek nou verkoop het of gekoop het kan uitwerk. Goed, nou kom ons begin by 'n konstante. Waar verklaar mense konstante? Jy gaan in jou program heel bo julle sal sien, daar's private waar ons globale veranderlikheid gemaak het en dan hier 'n var en nou net bokant daardie var gaan ek die woord const skryf. Nou const staan vir konstante. En dan gaan ek vir my 'n R-koeldrank maak. Want my koeldrank het 'n konstante waarde op van hoeveel dit nou kos elke keer in my winkel. So kom ons dink 'n koeldrank gaan seker so vir R80 argument onthaalwe en dan komma punt. So kyk nou maar net, lyk 'n konstante, die woord const, en dan dis weer eens 'n reële getal, want dis 'n prys wat ek gemaak het, dan is dit koeldrank. Die notasie is nette is gelyk aan hierdie keer, nie 'n dubbelpunt soos wat ons by veranderlikes gebruik nie, en dan komma punt aan die einde. So kan ek vir my skyfies ook 'n veranderlike maak. So sê nou maar ons sê 'n pakkie skyfies kos jou R7.50. So weer eens, ek sluit my konstante gaan 'n reële waarde wees. Ek het hom enige naam hier gegee wat beskrywend is en dan die is gelyk aan en dan R7.50. Goed, julle sal ook onthou nou dat ek op die ou einde van die dag al die totale bymekaar wil tel van al die aankope. So daarom het ek 'n globale veranderlik nodig. Kom ons maak hom tot 'n R totaal. En hoekom ek hom nou weer hier verklaar is omdat ek hom dwars deur die hele program wil kan gebruik. En kyk mooi, hy's nou weer 'n veranderlike. Daarom kry hy 'n dubbelpunt en hierso is sy data tipe en hy is dan 'n globale veranderlike. Omrede ek hom hier bo verklaar en ons sê mos dan hy't klaarscope. Hy's reg deur die hele program sigbaar. Nou wat jy moet onthou van 'n globale veranderlike, jy moet altyd vir hom 'n beginwaarde gee en die beginwaarde kry hy dan nou in die form activate. So hier aan die onderkant gaan ek nou net vir hom sê R-totaal, jy in die begin kry die waarde van 0 want ek het mos nou nog aangekoop nie. Goed, nou is ek reg om aankope te doen. So wat nou gaan gebeur is, ek gaan nou op my image prentjie van die koeldrank gaan ek dubbelklik. In daardie koeldrank het ek nou klaar my totaal geenabled true. Maar nou wil ek weet hoeveel koeldrank die ou gaan koop. So ek gaan vir my 'n aantal hierso lokaal verklaar. Ek kan ook nie 'n halwe blikkie koeldrank verkoop nie. So dis hoekom
dit as 'n integer verklaar. Dan gaan ek nou sommer weer 'n input box gebruik waarmee jy hopelik nou al bietjie meer vertroud is met die drie toevoere. Opskrifie is koeldrank en dan binne is die vragie hoeveel koeldranke heb jy? Dan kan jy ou vir my inlees, maar nou het ons weer die geval van ek het hier 'n integer en die input box gee ons vir my 'n stringetjie. So ek maak hakkies rondom die hele input box en dan om daai stringetjie nou te kry om 'n integer te wees, gebruik ek die woord string to int. Goed, nou weet ek hoeveel koeldranke ek wil koop en dan gaan ek nou vir my hierso 'n aankoop reële waarde gee om die aankoop, hierdie spesifieke aankoop se waarde uit te werk. So, goed, so wat sal R aankoop wees? R aankoop sal natuurlik nou die aantal drinke wat gekoop hè, maal met, nou ons het nou 'n konstante veranderlike gemaak wat ek R genoem het en as jy hom nou mooi kyk hier in jou vlak daar kom hulle en dan kan jy sien party van hulle het nou 'n waar vooraan, maar hier is my konstantes en daar het ek my koeldrank as R10.80 verklaar. So ek kan nou daai veranderlike, konstante veranderlike, kan ek dan nou daar gebruik woord in plaas van om R18.50 te tik. En dan wil ek nou net my aankoop weer afvoer, dat lines dot add en ek het drank gekoop. Hier koop ek koeldrank en dan onthou die hash 9 vir die tabsleutel en daarna was dit die aantal items, so int to string van u aantal. Int to string moet ons net reg spel, dis hy. Daar kom die u aantal en dan plus hash 9 plus en nou wil ek die float ag wat ek nou spandeer het vir hierdie aankoop wil ek wys, so ek gaan hom formateer en dit is dan nou my R aankoop. En ek gaan hom na 'n currency verander, 8,22 desimale plek. Goed, en dan is ek nou reg vir daardie knoppie. So wanneer ek nou hier klik, dan gaan ek sien, goed, as ek op koeldranke klik, gaan hy vir my vra hoeveel, wil 2 koeldrank hê. Sê ek ook, en dan sit hy daar koeldrank 2 en dan die prys is R21.60, want hy het nou 2 keer my waarde gaan uitwerk. Goed, nou, sodra ek nou die koeldrank hier ingevul het, dan wil ek mos nou hier my groot totaal moet bly af, soort van, dit moet bygehou word, by globale veranderlike. So ek gaan nou net R vol gebruik, my globale veranderlike, en ek gaan sê, goed, dis wat in die begin was, ek het ons nou 0 gemaak, plus hierdie keerse aankope. Okay, en daar het ek nou aankope wat nou gedoen het by die groot totaal ook gesit. Ek gaan nou sommer hierdie kode kopie en ek gaan precies dit kan ek hier in my skyfies ook gaan doen en dan gaan ek nou net verandering hier aanbring. Hy was moet nou klaar daar. Goed, so ek gaan weer vir 'n aantal vra, maar hierdie keer koop ek skyfies. So ek maar net so verander na skyfies en hoeveel skyfies? Hoeveel bakkie skyfies wil jy koop? Goed, en dan lees ek dit weer in. Die aankope word u aantal, maar nou koop ek nie koeldrank nie, so ek koop nou skyfies. So ek soek my konstante waarde. Daar is nou weer die konstantes wat die skyfies voorstel. Goed, ek kies hom, en dan verander ek nou net hier so my afvoer, skyfies, en dan die aantal, en dan gaan ek weer die aantal vir my neersit op die reach edit, en dan gaan ek die totaal van hierdie aankope weer by die totaal van die vorige aankope gaan hy bytel. Goed, so as ek dit nou doen, en ek run my program, dan kan ek op koeldrank klik, ek koop 2, en daar sê, werk hy dit uit, en skyfies, ek koop byvoorbeeld net 1, en daar sê dit in my. Goed, nou wil ek graag hê, ek het ook al my aankope gedoen, so hy moet nou hierdie bedragies by mekaar tel, en dan moet hy nou net vir my sê, wat skuld ek, so ek wil dit nou in hierdie groot totaal knoppie sit. Goed, so ek gaan na my groot totaal knoppie,
Ek het klaar vir jou 'n lyntjie getrek om die afvoer te skei en dan gaan ons nou net sê red aankoop.lines.r en dan gaan ek sê totale aankope en dan is het natuurlijk nou weer float to string f want ek wil hom formateer en dan is het moet nou daai r wat ek globaal verklaar het. En as ek dit nou doen en ek ran nou weer my program, dan gaan ek nou aankope hier kan doen vir sê nummer 2 en hier so 1. En as dit raak op groot totaal, gaan hy vir my daai twee bedrae nou by mekaar getel het en hy gaan dit afvoer. Goed. Baie belangrik nou net dat julle die konsep het. Ons het nou van klomp dingetjies gebruik gemaak. Bo in ons program het ons 'n globale veranderlike verklaar daar in die private omrede ons 'n groot totaal wou byhou. So hy moes klik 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 en 'n klomp plekke klik en hy moes die totaal bygehou het. Daai totaal moes jy in jou onactivate altyd 0 gemaak het want dis wat ons gewoonlik met 'n globale veranderlike doen. En dan die tweede ding wat ons nou gedoen het, ons het bietjie geleer van konstantes. Ons het nie net veranderlikes nie, ons het ook konstantes. Kyk na die sintaks weer, dit is is gelyk aan tekens en hy werk net so jy gee vir hom 'n reële waarde en nou hierdie waarde kan jy nou gebruik binne in jou program sonder om die 10.80 te gebruik. Goed, en dan het ons gegaan en ons het op die image geklik. In die image het ons vir hom gevra met 'n input box hoeveel koeldrank hy wou gekoop het en dan het ons daai aantal gemaal met ons konstante waarde wat ons daarbo verklaar het om die huidige aankope te kry en dit het ons afgevoer in die reach edit. Maar hierdie is baie belangrik want nou die groot totaal, dis my globale veranderlike, moet ek gaan haal dit wat hy in die RAM was en ek gaan die nuwe aankope bytel sodat hy nou die hele tyd die totaal van die groot aankope bymekaar hou. Let op in watter knoppie ek dit doen. Ek doen dit in die image knoppie. So eintlik hierdie totaal knoppie is regtig net daar vir afvoer. Die berekeninge vind nie hier plaas nie, die berekeninge is reeds gedoen in die image en hier voer jy net die groot totaal of jou globale veranderlike dan nou af.